Vir 'n uitgewer is dit altyd 'n groot uitdaging om goeie manuskripte in die hande te kry. En as jy 'n manuskrip kry van 'n bekroonde skrywer soos Jaap Steyn, dan is dit 'n enorme voorreg. En dat iemand jou vertrou met daai manuskrip is vir jou eintlik nog 'n groter voorreg, maar ook 'n baie groot verantwoordelikheid. So toe ons hierdie geleentheid gekry het, het ons dit regtig aangegryp. Omdat ons altyd verantwoordelik met boeke omgaan, het 'n mens twee beoordelaars gehad wat ook gekyk het na die manuskrip en wat dit baie sterk aanbeveel het. So vir ons was dit toe eintlik vanselfsprekend dat ons hierdie boek moet uitgee. Dit is wat hierdie boek vir my so kosbaar maak, is letterlik alles wat vir hom belangrik in die lewe was, is daar. Sy plaasstories, sy vrystaatstories, die Anglo-Boereoorlog in die jare daarna, bietjie oor taal en dan nou uittreksels uit sy bloemnuus rubrieke wat maar sy journalistieke hart is wat nog steeds warm geklop het. Ek is Charles Smith, ek is van Netwerk 24, die nuus hoof in die Vrystaat in die Noord-Kaap en ook Volksblad, en dit is waar ek dink die eerste verbintenis tussen my en prof Jaap is die gedeelde lewe, sal ek sê, in journalistiek. Hy het daar begin, vroeg 60s, en ek het daar toe 30 jaar later, of so, ja, amper 30 jaar later, ingeval. Dan is ons al twee vrystaters in Murg en Been, en die derde waar ek hom die regtig eers ontmoet het, is as taalman. Ek het so 2-3 jaar terug ook 'n boek uitgebring oor my nuusagtergrond. En toe hy die aand by die bekendstelling instap en hy vir my biografie van MP van Wyk Lou gee en ek my boek vir hom gee. En vooraan 'n spesiale boodskap vir my. Ek dink my eerste herinnering aan hom is dat hy met 'n kamera in sy hand gestaan het, so 'n boksiekamera. En hy het baie gehou van foto's neem. So van my kleintyd foto's is ook deur hom geneem, waar ek op die plaas is en so aan. En ook waar hy een keer vir my 'n rokkie gekoop het met 'n klomp blommetjies op. En op 'n manier het die rokkie 'n gat ingekry en ek was verskriklik ontsteld, want dit was om Jaapie se rokkie wat hy vir my gegee het. En my ma het naarsigtelik gesoek na lap om hierdie rokkie weer reg te maak wat oom Jaapie vir my gegee het. Ek is die enigste kind aan die Steynkant van die familie, so oom Jaapie en ek het 'n baie goeie verhouding gehad. Ek het geweet, as oom Jaapie kom kuier, gaan ek waarskynlik 'n boek per sent kry en dit het ook baie gereeld gebeur. Wat ek ook kan onthou van toe hy in Braamfontein gebly het, ek dink op die 13de vloer toe hy by die RAI was. En jy stap in sy woonstelletjie in aan die einde van 'n gang en jy ry koffie en jy ry boeke. Die oomblik as ek daai ou boeke reek kry, dan dink ek aan hom. Ek het baie goeie herinneringe van hom en ons mis hom verskriklik baie.